Ons is hier so in die Kaapse Hooggeregshof. Heel toevallig op wat sou die verjaarsdag gewees het van die oorledene Rachel Jimmy, wat die slagoffer in hierdie saak is. En ons is baie bly dat die hof weggespring met verrigtinge. Elk van die partye het hulle openingstoesprake gemaak wat die omvang van die getuienis blootgestel het vir die hof. Wat belangrik is hier is dat ook die ondersoekbeampte het vandag begin getuig en sy getuienis het twee aspekte na vore gebring. Een, dat Ford se een getuie, wat 'n spesialist getuie, meneer Young, het glad nie samenwerking gegee met die polisie nie. In die begin was daar samenwerking gegee totdat Ford toegang gekry het tot die voertuig en dan het hulle samenwerking net totaal opgedroog. Ook het dit dan vore gekom uit die ondersoekers se getuienis dat al die sogenaamde misleidende stories om hierdie voorval en wat sou gebeur het, net dit was misleidend. Die hof blyk nou gerig te wees op die tegniese feite wat ons glo baie belangrik is en waarop die saak volgens ons nou moet fokus.